En welkom hier so by Farm Space. Ons praat met Erik Ruitenburg by hulle virtuele boeredag. So as jy die ding op Facebook of YouTube kyk, kyk hierbo is 'n link of hieronder is 'n link. Klik op hom, kom kuier vir ons hierso vir die dag. Jy kan hier rondloop, letterlik voel of jy hierso is. So ons kyk na Metalvag se 4 meter compact disc harrow. Erik, ons gaan vertel. Ek wil like dit. Goed hier, Andre. Nee, wat? Wat stil rustig. Right, julle 4 meter metalvag machine. Geef mij zo'n vinnige overview. André, ja, as ons, kom ons sê, prijsgewijs is hierdie machientjie baie competerend. Baie eenvoudige ontwerp. Hierdie specifieke model het nou 20 times korrels op, so 510 mm. Hy is beskikbaar met 22 times korrels ook, sou jy liever dit verkies. Jy kan sien, sy diepte is van 50 mm na 150 mm. En, ja, kom ons sê, ons het die hoogspoed dis in al klomp keer deurgedraf, wat hierdie masjienkie, ek sal nie sê uniek of anders maak nie, as ons aan die achterkant kyk, sy dieptebeheer op die rollers, het hy, omdat hy 4 meter het, traditioneel bou ons om met 2 meter rollers, hierin het ons nou piekie verander, waar ons nog steeds 2 meter rollers insit, maar dit is een solide raam vir die 2 rollers. Een plek waar, ja, basically waar het een roller. Ja, so as jy dan in die middel kom kyk, hier soos 2 bearings wat basis net ek aan die plaat vast. Ek hou daarvan dat jy dan tenminste dan, want die lang rollers, ek weet nie of die bearings altyd het kan maak. Ja, dit begin bietjie lang word as hy die roller 4 meter is, maar as hy so 2 meter rollers is, het ons gesien het werk goed, maar dan het ons 3 vastmaakplekke links, rechts en middel op die machine. En ja, hierdie machine het standaard klaarhakies op vir een seeder, sou jy wou sê nie maar cover crop saai, ons het ons wat al kunstmis met hulle voor kunstmis gegooi het en dan insny. En ja, ek dink is 'n en dan hierdie machine is basically dieselfde as daai ja, as die, amper al verloor ons hulle amper. As hierdie 7 meter ene. Ja. So julle kan kyk, ons het daai in detail gedoen. So jy is nou hier op die virtual tour by die ene. Gaan klik op daai ene, en dan kry jy, kan jy sien precies sy bearing en al die type van goeders, ja, hoe hy mekaar gesit is. En dan jylle kry hierdie goeders in watse modelle alles? 3 meter, 3.5 meter, 4 meter, 4.5 meter. En dan spring hy oor na die 6 meter en 7 meter. Allee, die groot is. Ja. Uitstekend. Erik, baie dankie. Thanks, André. Right, so dit is Erik van Orbach Agri. So, as jy nie by die toer is nie, kom na die toer toe, bo en onder, en dan klik jy op die 7 meter, as jy wil meer inlichting hee, oor die 4 meter. Is iets of van Farm Space Virtual af. O ja, en as jy wil belangstel, klik request a quote, laat hulle vir jou a quotasie stuur. Is iets of van Farm Space af, tot volgende keer. Groete.